Goeiemôre Roelie, ons sê môre aan Dr. Roelie van der Spuy. Hy praat met ons oor sy tema lig uit die skrif. En vanmôre, so in aanloop na die Paasfees toe, na Goeie Vrydag toe, 'n spesiale tema vanmôre. Hoekom roep Jesus by die hittefees uit: Strome van lewende water sal uit jou vloei? Roelie, jy bring elke keer vir ons iets besonders en ons wil net vir jou groet en daarom sê goeiemôre en hoe gaan dit met jou? Môre Willem, môre luisteraars. Ja, dit gaan goed. Dit is vir my baie lekker om te dink aan Paasfees, om in hierdie tyd voor te berei, om gereed te wees, om te weet, wow, ons grootste fees kom. Hierdie fees is nou glad nie oor Paasfees nie, maar dit sê iets van wie Jesus is. En dis eintlik my beklemtoning dan vandag ook. Wie is die Jesus van Paasfees? En ons gaan so baie van hom leer vandag hier rondom die hittefees. En julle sal sien hoe help die Joodse kennis, die Joodse gebruike mens om die skrif te verstaan, beter te verstaan. Ja, daaroor my vraag. Hoekom roep Jesus by die hittefees uit: Strome van lewende water sal uit jou vloei? Het jy geweet Jesus doen dit by die hittefees? En nou dat jy dit weet, hoekom het hy nou daai woorde daar gesê? Hoekom het hy nie daar by die hittefees gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe nie, of so iets nie? Dis 'n interessante vraag wat ek altyd vir myself vra. Miskien is dit hoekom ek so grawe in die skrif en dit geniet en leer. Ek leer as ek julle leer, as ek ons leer. Ons is bly jy leer terwyl jy ons leer. Maar jy weet Roelie, ons moet daarom een ding besef, jy weet, Jesus was 'n Jood gewees en sy kennis van die Bybel was die Ou Testament en dis waar hy uitgepraat het en dis wat hy aangehaal het as die skrif in die teologie van waarmee hy gewerk het. Daar was niks anderster nie. Ja, ek het nou nog 'n video geluister en toe sê die ou, ja, hy dink die meeste Christene het vergeet dat Jesus 'n Jood was. Nou, ek is bly jy het dit gesê. Ja. Ek het al eintlik net 'n oomblik om jou van spoor af te vat. Ek het al eintlik gewonder of mens kan sê hy was 'n Christen, want hy was die Christus, maar hy was eintlik nie 'n Christen nie, hy was 'n Jood. Baie interessant, ja. Baie interessant. Want ons is volgelinge van Christus. Ek wil dan net begin en vra, wat was die hittefees? Kan jy vir ons sê? Ja, dit is maar waaroor die hele praatjie gaan. Maar dis die laaste fees, en in Engels word dit genoem the Feast of Tabernacles. Nou, die woord tabernakel, wat was die tabernakel gewees? Die tabernakel was die tydelike tent, die ding wat gebou is voor die tempel, waar God gebly het. So 'n tabernakel is iets waarin mens bly, waar God bly, waar God se teenwoordigheid is. En in Engels word dit genoem die fees van the Feast of Tabernacles. In Hebreëus is dit Sukkot. Sukkah is 'n shack, né? Soos die shack wat die mense in bly van sinke en dinge, is 'n shack. 'n Sukkah is 'n shack. Sukkot is die meervoud, dis shacks. Dit is hitte. Nou, ons kan dit 'n hut noem. En daaroor is dit hitte. Nou, hitte klink soos warmte, maar die is nou nie warmte hitte nie. Dis hitte waarin mense bly. So Sukkot beteken letterlik hitte, die fees van die hitte. Daaroor noem ons dit hittefees. Ek weet nie altyd of jy mooi verstaan wat hierdie woord hittefees beteken, maar dit beteken, in Engels praat ook van die Feast of the Booths, booth. 'n Booth soos 'n kiosk, dis 'n klein dingetjie waarin jy bly, ja. So dit is 'n baie interessante naam wat dit het. Maar dit gaan eintlik daaroor omdat die mense in die woestyn, soos die tabernakel, was saamgedra van plek tot plek as blyplek van God. En die Jode het dan ook hulle tydelike huisies saamgedra deur die woestyn waar hulle ingebly het. So hulle tree eintlik in hierdie week uit hulle gewone beskutte sterk huise en dan bly in iets soos, kom ons vergelyk dit met wat ons al mee kamp het, 'n tent of so iets, met blare toegemaak, ja. Ja, weet jy, ek het op 'n skerm ook so 'n prentjie van 'n sukkah, van 'n tent, van 'n nou ek wil amper sê gazebo, né? Hierdie goeders wat mens so opsit, wat so vier pote het, wat eintlik nie mure het nie. Baie keer doen hulle dit, maar die mense sit ook maar baie keer mure om. So, maar ek dink jy as luisteraar sal mooi verstaan. Ek sê dis van hierdie tente wat soos 'n gazebo is net so 'n dakkie wat daaroor is en met of sonder mure. So dit is wat die moderne Jode nou doen, of moderne messiaanse Christene ook doen, om uit hulle huis uit te gaan en dan miskien bly hulle die dag en nag daar nie, miskien slaap net die kinders daar. Dit is dalk vir die kinders baie lekker om so 'n bietjie in hierdie hutte te gaan slaap. Maar die groot mense gaan dan elke dag dan en ek reken hulle doen hulle maaltye dan in hierdie hut wat hulle daar opgeslaan het om die fees te vier. Ja, nee, baie interessant. En dis ook nou natuurlik die laaste van die feeste en ons gedenk die, en is, daar was basies 7 feeste en ons kan ander dag oor die ander praat, maar ons weet daar 7 weke voor Goeie Vrydag en vandag is basies die laaste Sondag van die 7 lydenssondae. So dit pas dat ons vandag oor die laaste fees praat, die Hittefees, wat die laaste fees van die 7 feeste, 7 groot feeste was wat die Jode gevier het. Goed, my vraag dan is, hoekom het Jesus spesifiek op die Hittefees uitgeroep, strome van lewende water sal uit jou binneste vloei? So, kom ons kyk bietjie of die skrif iets daaroor sê. Luisteraars, ons gaan bietjie rondblaai in die skrif vandag, maar die belangrikste gedeelte waar ons begin is in Johannes 7. En daarna gaan ons dan terug na die Ou Testament toe, onder andere Levitikus 23, om te kyk waar kom die feeste vandaan. Maar in Johannes 7 word daar geskryf van Jesus wat self ook die feeste bygewoon het. Ek lees dan vir ons Johannes 7 van vers 10 af. Nadat Jesus se broers na die Hittefeeste vertrek het, het hy self tog ook gegaan. Nie openlik nie, maar onopvallend. Die Jode het toe by die fees na hom gesoek en gevra, waar is hy? Dit is interessant dat hulle na hom gesoek het by die fees. Maar hulle het verwag dat hy by die fees sal wees. Dit was die normale ding om te doen vir Jesus, 'n rabbi, 'n leermeester, om ook fees toe te gaan. Ek wil vir sê, Jesus as 'n toegewyde Jood om fees toe te gaan. Hoe kan jy 'n toegewyde Jood wees as jy nie na die fees van die Here, die fees van die Jode gaan nie? So, in vers 10 sê dan, hy het onopvallend gegaan, en dan vers 14, ek spring so bietjie, daar staan, toe die feestyd al halfpad verby was, het Jesus na die tempel toe gegaan en die mense daar geleer. Die Jode was verbaas en het gesê, waar kom hy aan die geleerdheid? Hy het dan geen opleiding gehad nie. Ja, so interessant net, dat seker die gees van God vir hom spesiaal geleer het ook. Maar ons weet ook dat hy van kleins af saam met die oudstes by die tempel gaan redeneer het, né? Goed, vers 37, ek spring nou weer. Vers 37. Op die laaste dag van die fees, die groot dag van die Hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Nou dis, as ons niks van die agtergrond weet nie, is dit eintlik 'n bietjie snaaks. Hoekom het Jesus dan na die tempel toe gegaan en hierdie woorde uitgeroep? Strome van lewende water sal uit sy binneste vloei as hy in my glo. Goed, kyk die reaksie, vers 39. Hiermee het hy, oorheid, interessant, met die strome van lewende water staan dan vers 39, die volgende vers. Hiermee het hy na die Gees verwys. Dis vir my baie interessant. Ek het nooit gedink, as hy van die water praat, dan verwys hy na die Gees nie. Nou daar staan in vers 39. Hiermee het hy na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. En dan vers 40, dan sien mens wat het nou gebeur, want Jesus het nou so pas uitgeroep. As julle my glo, sal strome van lewende water uit julle vloei. En nou wat sê die mense? Vers 40. Party van die mense wat hierdie woorde gehoor het, het gesê, hy is werklik die profeet. So hulle het Die profeet wat voorspel is uit die Ou Testament wat sou kom. Vers 41. Party mense het gesê, hy is die Christus. Nou onthou nou net hierso, as val myself in die rede, hulle is Jode. Hulle het Hebreëus gepraat en hier is die Griekse vertaling van die Hebreëus. So hulle sou letterlik gesê het, hy is die Messias. Want hulle het iets gesnap. So 'n klompie van die mense het gesnap dat dit wat hy doen pas presies in die Joodse feeste. En hulle het gesê, "Wow, hier is die Messias. Hy het gekom." Die ander mense het gedink, nee, dis nie so nie. Maar party mense het gesê, nee, die Messias, die Christus, kom tog nie uit Galilea nie, want hulle het geweet Jesus bly in Galilea. Die skrif sê mos, die Messias kom uit die nageslag van Dawid en uit Bethlehem, die dorp waar Dawid was. Min het hulle geweet, hy het uit Bethlehem gekom, né? Ja, vers 43. Toe het daar verdeeldheid onder hulle, toe het daar verdeeldheid oor hom onder die mense gekom. Ja, want party het gesê hy is die Messias en ander het gesê, o, hy is 'n skelm, ander het gesê hy is 'n profeet. So dit was nogal 'n ontstellende gebeurtenis wat Jesus dan veroorsaak het daar by die fees. Maar dit is tipies eintlik van mense wat verskillende opinies het, elkeen sy eie, weet, amper emosie volg en dan dit as die waarheid verkondig. En wat vir my tipies is, wat ek dink wat sou gebeur het, as party van die Jode dan gesê het, hy is die Messias, sou die ander wat dit nie geglo het nie, kwaad gewees het vir hulle. Het gesê, Julle is mislei, julle, nee, wat dit kan nie wees nie, ja. So dat regtig verdeeldheid ontstaan onder hulle. Goed, so ons het nou gesien dat Jesus na die hittefees toe gegaan het. Maar waar kom die hittefees vandaan? Blaai gerus saam met my asseblief na Levitikus 23 toe. Nou as julle nou mooi kyk, dan sal julle sien daar's vreeslik baie feeste. Al die feeste word in Levitikus 23 genoem. Maar hier by vers 33 lees ons van die hittefees. Willem, sal jy vir ons dan van vers 33 tot 36 lees oor die hittefees in Levitikus 23 van vers 33 af? Die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, op die 15de dag van hierdie 7de maand is dit die hittefees. 7 dae lank tot eer van die Here. Op die eerste dag is daar 'n heilige byeenkoms. Julle mag geen gewone take verrig nie. 7 dae lank moet julle daagliks 'n offergawe vir die Here bring. Ja. So ons sien dan, dis aangekondig, op die 15de dag van die 7de maand is dit die hittefees, 7 dae lank tot eer van die Here. Ja. So, en dis hoekom die Jode dan letterlik die Paasfees, ag, ekskuus, die hittefees vir 7 dae gevier het. So Jesus se broers het opgegaan na Jerusalem toe aan die begin van die fees. Hy het so dag of wat later eers gegaan. Want daar was nog genoeg tyd, want dit was 'n 7 dae lang fees. Maar die 7de dag was die groot, groot feesdag gewees. So, dit was 7 dae lank dat baie dinge gebeur, ja. Nou wil ek vra, wat herdenk die hittefees? Ek het so 'n bietjie dit al genoem, maar kom ons som dit half op hier, sodat ons nou mooi alles bymekaar kry. So hierdie Levitikus 23 verwysing sê dan wat hulle moet doen, maar dit gaan eintlik oor die tydperk wat hulle in die woestyn was, deur die woestyn getrek het. En hulle kon nie permanente huise bou nie, ook nie vir God nie. En daaroor is die Engelse naam vir my eintlik baie interessant, the Feast of Tabernacles, want hulle het die tabernakel gebou as God se huis en hulle het hulle eie klein tabernakeltjies gehad waarin hulle gebly het. So die trek en die tydelike verblyf in die woestyn word herdenk met hierdie hutte, hierdie huisies, hierdie tente waarin hulle gebly het. En aan die een kant herdenk hulle die swaar kry, die droogte, die stof, die tydelikheid van die woestyn. En aan die ander kant is dit vir my baie mooi positiewe herdenking ook, want God tabernakel ook by hulle, God bly ook by ons. So, en dit is aan die ene kant herdenking van die swaar kant, aan die ander kant herdenking Van God wat dan by ons bly. Nou, by hierdie hittefees was daar 'n baie interessante seremonie. Nou ons lees net so skramskrams daarvan in die Bybel, maar nooit direk nie. By die fees het die Jode dan gegaan en water op die altaar gegooi so as drankoffer. Nou Willem, weet jy waar het hulle die water gekry? Kyk, die tempelterrein was daar hoog bo as jy al in Jerusalem was of as jy nou modelletjies gekyk het, maar hulle moes afstap om water te gaan haal. Kan jy onthou waar hulle water gekry het? Ja, ek het 'n bietjie hulp gehad, maar dit was by die fontein van Siloam. Siloam. Ja, dis die poel van Siloam. Ja, nou jy, luisteraar, as jy al in Jerusalem was, dan sal jy dit ook weet, nie? Daar is mos nou die tonnel van Hiskia. Dit is waar die water ingeloop het, die vars water, dit wat dan inloop in die poel van Siloam in. En so dis 'n goeie paar honderd meter wat hulle moes loop af na die poel toe en terug na die tempelterrein toe. Nou die tempelterrein reken ek was maar groot en droog en stowwerig. Nou het hulle met hierdie groot, as ek reg het, is dit goue bekers water wat hulle gehad het. En hulle het met hierdie bekers geloop en dan dit oor die altaar uitgegiet as 'n drankoffer. So dis wat hulle gedoen het. Nou dit, soos ek sê, hulle het herdenk dat hulle in die woestyn was. So daaroor het hulle dan nou water oorgebring en gegooi en dit was nou vir hulle nuwe lewe. En dit was vir hulle vreugdevol, né? Jy as boer weet, as dit nou lank droog was en ons weet die reentyd kom, dis iets vreugdevol. En 'n ander interessantheid is ook, dit was die begin van die reenseisoen geweest vir die Jode. So die water het 'n dubbele rol gespeel. Aan die een kant die verwysing na die reën wat kom, aan die ander kant die nuwe lewe na hulle in die woestyn was waar dit so droog en dor was. Ja. So 'n fees met groot vreugde. As jy 'n bietjie daaroor lees of video's kyk, sal jy sien, hulle sê elke keer dit was een van die mees vreugdevolle feeste wat die Jode gehad het, die hittefees. Nou ek het sopas gesê, hulle het water uitgegooi op die altaar as 'n drankoffer. Maar dit is nie die enigste ding wat hulle op die altaar uitgegooi het nie. Hulle het ook bloed op die altaar gegooi. Want eintlik altyd as hulle offer vir versoening, dan moet daar bloed op die altaar wees. So, daar was twee interessante elemente, bloed en water, wat by hierdie fees na vore gekom het. Nou, ek weet nie Willem of jy vir ons luisteraars kan sê, waar het ons nou nog van bloed en water gelees in die Bybel nie? O, baie plekke, maar ek wil sommer so, ons is nou by Goeie Vrydag, jy weet, by as hulle die spies in Jesus se sy steek, dan kom daar bloed en water uit. Ja, so in die proses van verlossing het daar bloed en water gevloei. En hierso het die mense ook letterlik bloed en water laat vloei oor die altaar as 'n fees van verlossing, fees van vreugde, fees van nuwe lewe. Baie interessant, né? En ek dink nie die Jode weet dit nie, dat God hierdie elemente so ingebou het. So wat het hy ingebou hierso? Bloed en water en dan die uitstorting van die water, die lewende water, want hulle het gestap na die poel van Siloam toe waar daar vars water, lewende water was. So waar het hulle die water gekry? Hulle het dit by die poel van Siloam gekry en dit was dan sogenaamd lewende water geweest. Nou die poel van Siloam is opgegrawe, mens kan nog dele van hom sien. Blykbaar het hulle nou meer en meer van die poel ook uitgegrawe en mens kan baie meer daarvan sien. So die lewende water was uit die poel van Siloam en dit was die bron van die lewende water gewees. En dit was die mees belangrike aspek van hierdie hittefees, dat hulle die lewende water uitgestort het oor die altaar. Nou, ekskuus, my praatjie is dalk 'n bietjie langerig, maar dit is my so interessant, maar dit help ons ook om die fees te verstaan, die Nuwe Testamentiese fees van die hittefees te verstaan wat Jesus bygewoon het. Ek gaan nou blaai na 'n paar Ou Testamentiese verwysings wat aangehaal is by die fees en deur die Jode ook gebruik is tydens die fees. Nou soos ek gesê het, dit was 'n vreugdevolle fees. Nou luisteraars, ek weet nie of jy weet nie, ons 150 psalms is eintlik in 'n paar psalmboeke ingedeel. En hier van Psalm 118 rond daar agtertoe is die feesliedere, die vreugdeliedere. So Psalm 118 is dan ook deur hierdie mense gesing tydens die hittefees. Nou kom ek lees vir julle Psalm 118. Psalm 118, ek gaan net so die einde van die Psalm lees, van vers 24 af. Nou hier is 'n paar interessante elemente wat hier na vore kom, wat ek al klaar genoem het, wat deur die Jode by hierdie fees gebruik is. Psalm 118 van vers 24 af. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons juig en in hom verheug. Vers 25. Ag Here, verlos ons tog. Ag Here, gee voorspoed. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Ons seën julle uit die huis van die Here. Die Here is God. Hy is ons lig. Hy het vir ons lig laat skyn. Voer met gevlegte takke die kringdans uit tot by die horings van die altaar. Nou dis hier is nou nog 'n ding wat ek eintlik vergeet het om te noem. Nog 'n element. Hierdie mense het nie net water aangedra wat hulle of oorgegooi het as 'n drankoffer nie, nie net die bloed nie, nie net die plesierige danse nie, maar hulle het ook met takke geloop. Interessant. Dit word in die Joodse geskrifte beskryf dat toe as hulle so van die poel van Siloam afloop, het hulle wilgetakke gevat. Nou Willem, jy het wilgebome op jou plaas, jy weet mos hoe speel kinders met wilgetakke. Wat maak hulle met die wilgetakke? Ja, swaai hom rond, laat hy sommer so vlei deur die lug. Ja, so kan jy hom hoor. As jy wilgetak swaai deur die lug, hoor jy hom, né? Ek wil sê jy hoor die wind. Nou interessant luisteraars, die woord wind in Sotho, Grieks, Hebreëus, baie tale, is dit ook gees. Die woord vir gees en die woord vir wind is dieselfde. So as hulle dan van die poel van Siloam met hierdie lewende water opgestap na die tempel toe en die takke geswaai het, het hulle die gees gehoor. So lewende water en gees. En dis presies daai twee dinge wat Jesus uitgelig het, gesê het, ek is die lewende water, en daarmee het hy verwys na die gees wat uit die mense sal kom, né? Nee. 'n Ander interessante verwysing in hierdie Psalm 118 vers 25 staan daar, Here verlos ons tog. Nou, verlos is Yeshua. Hy is die verlosser vir Yeshua. Maar hier is verlos ons tog. Nou Yeshua, die passiewe vorm daarvan is laat ons verlos word, laat ons gered word. En die passief van Yeshua is Hushua. En die na is letterlik soos Afrikaans tog, verlos ons tog. Heshu na, Husuna, Hosanna. En dis waar die woord Hosanna vandaan kom. Hushua na, Hushua na. Dis die Hebreëus. Het is letterlik, laat ons gered word, laat ons tog gered word. En dit is wat hulle dan gesing het in hierdie Psalm 118. Maar hulle het dit natuurlik ook vir Jesus gesing, né? In Matteus 21 vers 9. Willem, sal jy vir ons Matteus 21 vers 9 lees asseblief? Matteus 21, dis toe Jesus na die Jerusalem toe gekom het. Hosanna is vir die seun van Dawid. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste. Ja, so jy sal sien hoe nabye verwysing is dit na Psalm 118, né? Hosanna vir die seun van Dawid. So dis letterlik, red ons tog, seun van Dawid. Dis wat hulle gesing het. Red ons tog, God in die hoogste. Ja. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. So die in Jesus se tyd wat hulle Grieks begin praat het, het hulle nog steeds hierdie Hebreëse liedere gesing en daai Hebreëse woorde gebruik. Ek gaan nou na 'n ander verwysing in die Ou Testament wat ook vir ons iets duidelik maak oor hierdie elemente van die hittefees. In Sagaria, daar een van die klein boekies, daar profete, Sagaria 14, Sagaria hoofstuk 14. Nou in Sagaria 14 is daar verwysing na die lewende water wat uit Jerusalem sal vloei. En dan staan daar, en die Here sal die enigste God wees. Nou ek sal nou daaroor praat. Kom ek lees vir ons Sagaria 14 vers 8 en 9. Daardie dag sal daar 'n vars stroom water uit Jerusalem vloei. Né? Is dit nie wat Jesus gesê het nie? Hy staan in Jerusalem en sê, hier nou gaan 'n vars stroom water vloei, lewende water. Een helfte na die see toe in die ooste en die ander helfte na die see in die weste toe, somer en winter. So hierdie versie sê, permanent gaan daar lewende water vloei uit Jerusalem uit, na alle kante toe. Die Here sal koning wees oor die hele land. Daardie dag sal die Here die enigste God wees en sy naam die enigste naam. Nou wat interessant is, die Hebreëus, dit kom uit die Ou Testament, so die Hebreëse woord vir Here is eintlik Yahweh. En in Grieks is dit Kyrios. So hier staan letterlik, daardie dag as die water so vloei uit Jerusalem uit, die strome van lewende water, sal Kyrios die enigste God wees. Nou, hoe het hulle vir Jesus aangespreek? Hulle het gesê, Here Jesus, Kyrios Jesus. So letterlik staan hier so dat die Kyrios die enigste God sal wees, en dis presies wat Jesus dan aangekondig het. Jesaja 12 is 'n ander verwysing. Willem, kan jy lees of is die skrif bietjie dof? Ja. Jesaja 12 van vers Jesaja 1 af 12. 3. Ja, ek lees. Op daardie dag sal jy sê, ek loof U, Here, U was kwaad vir my, maar U is nou nie meer kwaad nie, en U het vir my uitkoms gegee. God is my redder. Of soos jy so wil sê, Roelie, God is my Yeshua. Ja, die woord Ek redder, vertrou hy op red. hom. Ek sê dit net gou praat daaroor. Ja, redder of die een wat red of hy red, is in Hebreëus eintlik Yeshua, en dis letterlik Jesus se naam, né? Hy is die verlosser, dis Yeshua. Goed. So daar staan Yeshua is dan my God. Dis interessant. Verder asseblief in vers 2. Ek vertrou op hom. Ek is nie meer bang nie. Die Here my God is my krag en my beskerming. Hy is my redder. Ja, word dit herhaal. Met blydskap sal julle water skep uit die fonteine van redding. En is weer redding wat Yeshua is. Ja. Op die dag sal julle uitroep, loof die Here, roep sy naam aan, maak sy dade onder die volke bekend en verkondig dat sy naam groot is. Sing tot eer van die Here, want hy het groot dinge gedoen. Maak dit in die hele wêreld bekend. Jubel en juig, inwoners van Sion, want groot is die Heilige van Israel en hy is by julle. Ja, so dis vir my so mooi, as ek nou so 'n paar dinge gaan uitlig, sal julle sien hoe mooi pas dit nou by die hittefees, né? Daar staan met blydskap sal julle water skep uit die fontein van Yeshua. Is dit nie fantasties nie, né? Die Jode het gegaan om uit die fontein van Siloam water te skep, maar Jesus het gesê, hy is die fontein van hierdie lewende water. En dis letterlik wat hier staan in Jesaja 12 vers 3. Met blydskap sal julle water skep uit die fontein van redding, van hom wat red, van Yeshua. Julle sal uit Yeshua se fontein lewende water skep. En dan staan daar, hulle sal uitroep, loof die Here, sing tot eer van die Here, jubel en juig, inwoners van Jerusalem, van Sion. So julle sien, baie vreugdevolle prentjie wat hier geskilder word, met hierdie lewende water van Yeshua, wat hulle dan hier besing ook in Jesaja 12. Jeremia 17, net vers 13, ek lees dit vir ons. Here, die hoop van Israel, almal wat u verlaat, sal beskaam staan. Ja, wie van my af wegdraai, sal in die grond geskryf word, omdat die fontein van lewende water, die Here, omdat hulle die fontein van die lewende water, die Here, verlaat het. So as jy die fontein van die lewende water, die Here, verlaat het, dan sal jou naam sommer in die sand geskryf word. Ja. Ek het net nou ook gesê, wat is die Hebreëse woord vir die Here? Yahweh. Nou, in die meeste mense in die wêreld skryf dit, ek spel dit in Engels Y H, W H, A H W H, Yahweh. In Afrikaans dink ek kan ons dit met J H W H skryf. Maar dit kom van die Hebreëus af, J H W H. So die J is 'n J, die Engelse het nie 'n J nie, hulle skryf hom met 'n Y, met 'n Y. Goed. So, daar staan, as jy die fontein van die lewende water verlaat, sal jy vir Yahweh verlaat, vir Die Here verlaat het, ons het Engels vertaal. Maar daai woord Yahweh, soos ek net nou gesê het, word in Grieks vertaal met Kyrios. So as jy die lewende fontein verlaat, verlaat jy vir Kyrios, vir die Here Jesus. Die Here Jesus word Kyrios Jesus genoem. En hier staan dan Kyrios is die fontein van die lewende water. Ja, is dit nie so perfek passing op die gebeurtenis daar in Johannes 7 by die hittefees nie, want Jesus Kyrios het gesê hy is die fontein van die lewende water. Goed, so net so ter wille van verwysing ook het ek Johannes 4 aangehaal. Dit is die verhaal van die Samaritaanse vrou. Willem, kan jy vir ons daar lees, nee, want daar het hy ook vir haar gesê, nee, sy het mos na die fontein gekom, die put gekom om water te skep, en toe het sy en Jesus die gesprek oor die water. Sal jy asseblief vir ons dan Johannes 4 lees van vers 7 af, Willem? Daar kom toe 'n vrou uit Samaria om water te skep, en Jesus sê vir haar: Geef my water om te drink. Sy disippels was reeds weg dorp toe om kos te koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom: Hoe is dit moontlik dat u wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, vra om water te drink? Jode meng immers nie met die Samaritane nie. Jesus het haar geantwoord: As jy van die gawe van God geweet het en wie dit is wat vir jou vra, geef my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou die lewende water gegee het. Ja, ek wil net daai laaste stukkie herhaal. As jy van die gawe van God geweet het en wie dit is wat vir jou vra, gee vir my water om te drink, dan sou jy eerder vir hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Ja. So dit is nou 'n tydjie voor die Hittefees wat Jesus nou hierdie encounter, hierdie ontmoeting met die vrou by Samaria, van die Samaritaanse vrou by die put gehad het, né? Dis in Johannes 7 en die Hittefees is in Johannes, ekskuus, hierdie is in Johannes 4 en die Hittefees is in Johannes 7. So 'n tydjie voor die Hittefees waar hy hierdie uitspraak oor die lewende water gemaak het, het sy disippels gehoor dat hy vir hierdie vrou sê dat hy eintlik die bron is van die lewende water. Goed, so ek wil afsluit waar ek begin het en vra, hoekom roep Jesus by die Hittefees uit? Strome van lewende water sal uit jou binneste vloei. Miskien hoop ek, luisteraar, dat jy nou teen hierdie tyd al dit baie beter verstaan. Verstaan hoekom Jesus juis op daardie dag, op daardie fees, hierdie uitspraak gemaak het. Ek wil opsom deur te sê, hoekom het hy dit daar uitgeroep? Want die Jode het geweet die Hittefees gaan oor lewende water. En daarom, omdat die Jode dit geweet het, het hy op daardie fees, op daardie dag gaan sê, hy is die lewende water. En daarom het dit hierdie verdeeldheid veroorsaak. Want sekere mense het agtergekom, hy vervul hierdie profesie van Jesaja. Hy is die Messias, die Kyrios. Hy is die lewende water, die fontein van lewende water. En ander het dit nie verstaan nie en hulle was baie kwaad en hulle het mekaar verskil daar. So, hy het dit daar uitgeroep, want dat die Jode het geweet, die fees gaan oor die lewende water. Die Jode het geweet, dis die Kyrios wat die lewende water gee, en Jesus is Kyrios, hy is die Here Jesus. So dit lees ons dan in Johannes 7 vers 39. Die ander interessantheid wat ek ook uitgelig het, is gesê, die mense het as hulle water gaan haal het by die poel van Siloam, het hulle met die takke geloop en geswaai, en hulle die gees gehoor, of die wind gehoor. Jesus sê dan, hierdie lewende water is 'n teken van die Heilige Gees. En dan vir ons as Christene, die volgende level, volgende vlak van betekenisse is, dat hulle het by hierdie fees water as 'n drankoffer uitgegooi en bloed uitgegooi op die altaar. En dit was nou vir hulle dan hierdie fees van die nuwe lewe na die droogte van die woestyn. En wat het Jesus kom doen? Nie baie lank daarna nie. Het hy ook sy lewe gegee vir nuwe lewe vir ons. En uit sy binneste het bloed en water gevloei. En dan die laaste ding is, het ek eintlik nou net genoem ook, met die takke toe hulle van Siloam poel afgeloop het, Het hulle die wind gehoor en hierdie wind was dan ook die teken van die Gees. So al hierdie elemente, wil amper sê elke woord wat Jesus daar uitgespreek het, was perfek geteken vir die kennis van die Jode ten opsigte van die Hittefees. En hiermee wil ek afsluit, luisteraars. Willem, ek weet nie of jy 'n laaste vraag of opmerking het Nee, nie. is my net verskriklik interessant. Jy weet, Jesus was 'n Jood en hy het met Jode gepraat. Hulle het nie die Nuwe Testament gehad nie. Ons haal so baie keer die Nuwe Testament aan om iets te sê, maar eintlik moet ons besef dat hulle niks daarvan gehad het nie. Hy leef nog die Nuwe Testament, die Nuwe Testament nog nie geskryf nie, geen woord daarvan nie. En sy Bybel is die Ou Testament, en as wat ons hier vanmôre vir ons wys, is die Ou Testament wat bevestig dat hy die Kyrios is. Die een wat hulle heeltyd voor verwag, die Messia is. Ek sê nou verkeerd, die Messias wat hulle voor verwag. En hy sê dit, en hulle het dit baie duideliker verstaan, dink ek, is wat ons uit die vertaling kan aflei, as hy sê, hy is die Messias, of self Yeshua. Ja. En dit was sy naam. Dit was sy naam. Ek bedoel, ons lees, sy naam is Jesus, maar dit is die Griekse of die Afrikaans van Yeshua, of hoe jy dit ook al wil uitspreek. Vir die Jode was dit baie klinkklaar dat hy uit die Bybel aanhaal om te bevestig wie hy was. En daaroor dink ek was daar so 'n klomp wat in opstand gekom het. Jy weet, as hulle sien hierdie gewone ouetjie wat saam met hulle groot geword het, en hy is die Messias, dan wil hulle dit nie aanvaar nie. En ander weer aanvaar dit, en ek kan net dink dat dit 'n geweldige tweespalt onder veral gelowiges dan veroorsaak het. Ja. Ja, weet jy Willem, partykeer voel ek is so bly ek het nie in Jesus se tyd geleef nie. Want ek so maklik so in opstand gekom het. Ek ken mos hierdie man, hy kom van Galilea af. Hoe kan hy nou maak asof hy die Messias is? En nou dat ons ver terug sit en kan terugkyk en besef ons, ja, hy het in Galilea gebly, maar hy is eintlik in Bethlehem gebore, in die Davidstad. So dit pas, daardie stukkie van die Messias pas. Ons sien dat die Hebreëus vir Kyrios, vir Yahweh is Kyrios, wat hulle hom genoem het nou in Grieks, en dit pas. Ons sien dat daar vreugde moes wees en dat uitgeroep, Hosanna, hier kom hy na die tempel toe, en dit het gepas. Ons sien dat hy verwys het na die lewende water, en hy sê hy is die lewende water. Al die goed pas net so pragtig. Luisteraar, ek wil afsluit deur te sê, hierdie fees, die Hittefees of die fees, the Feast of Tabernacles, het in Jesus so waar geword, want ek het net nou 'n paar keer al gesê, hulle het gebly in die hitte, in die tabernakeltjies. Die tabernakel was die plek waar God gebly het, teenwoordig was, en nou het God in Jesus teenwoordig kom word in ons midde. En Jesus is die beliggaming van die tabernakel, van die teenwoordigheid van God in ons midde. So dis die eerste ding. Die tweede ding is, so het my antwoord, hy bly nou by ons. Die tweede ding is, hy is die lewende water. Hy gee nuwe lewe en hy gee dit. Die derde ding is, hy gee die gees. Die gees kom deur die nuwe lewe. En die laaste ding wat ons as Christene nou kan sien, omdat ons ver terug staan en kan terugkyk, wat ek definitief nie dink die Jode sou gesien het nie, want dit was eintlik 'n bietjie later gewees. Dis die feit dat daardie drankoffer van water en van bloed perfek ook volgende bevestiging is van die Messias wat aan die kruis gesterf het. Toe hy versoening bewerk het, het daar water en bloed gevloei, ook uit sy binneste uit. Mag Jesus, die Messias, Yeshua, die Redder, ook by jou kom tabernakel, in jou hart en jou lewe kom bly, van nou af tot in ewigheid, sodat jy ook die Gees sal hê wat uit jou vloei soos lewende water. Baie dankie. Baie dankie, dit was dokter Roelie van der Spuy met vandag se tema, hoekom roep Jesus by die Hittefees uit, strome van lewende water sal uit jou vloei. Roelie, miskien is daar iemand wat met jou wil praat, gee gerus 'n nommer. Ja, ek dink dit is gevaarlik. 'n Paar mense het my nou al gekontak. Maar baie Hmm. dankie vir julle wat my gekontak het. Dit het my ook verryk. Ek het dinge geleer van die wat my gekontak het ook. Baie dankie vir julle wat my gekontak het. My nommer is 074 419 8353. Mag God by jou teenwoordig wees vir ewig en altyd. Baie dankie. Seën vir julle. En vir jou, Roelie.